Complete a daily quest. Complete daily quest. Complete daily quest. Dis so half en so. Ag, fuck off met jou kak, man. Ek lees mos nou daar. Bye-bye. Seriously? Wat 'n tipe ATV ry in die water? Seriously? Wat nou? Jy was dik ballas geweest en as jy dood. Sy gepiel. Ek pas myself op die balas. Nee, fok die storm. Ek is die storm. Like a boys fucking met 1 punt. Even though die eerste 4 fucking devs was my skuld, daaroor sê ek jammer. Man, ons het fucking genaai vandag. En straks is herkonde. O ja, dan het ons die bliksems ingesit dan. Ah, where? Wat moet ek doen? Destroy 20 straks is herkonde candy. Nee, fucking goed, geef my fireflies en ek fucking pop vir jou alles. Condo Canyon is vol. Oe, jy moet actually die mure stikkend maak. Wat jy dit doen? Ach, hier, die kar is useless, bro. Ek skiet al met 3 verskillende gewere in al maase poes in, maar sy skiet my 1 keer met 'n hal geweer, teen die toon. What the fuck is dit?
Die naai, die fucking mofgat naai staan in 'n boom. Wat is dit vir hoer my doen so iets? Alala, fat so jou massa naai. We are pistol eliminations, ek moet onthou daarvan. Ag man, hierdie storm is 'n massa poes in her. Clip back. Hier die bliksem se storm, hè? Fok, was half op my helwe. Dis oulik. Die assistance sal fucking nice wees vir my span mate sal. Absolute uiterste verkrachting manne, prachtig, prachtig. O, nou wil jy nog ek moet fucking subscribe vir hoeveel geld. So dan kry jy elke maand, nee. O, want jy kry die battle pass en jy kry jou Vita. So dan kan jy is, ach nee, jy is fucking jachts en jy donder so pop man. Jy kan sien hier die kak is vir kinders. Was nie een manier dat ek so baie fucking geld gaan blaas op stikke kak soos dit. Ek meen, kyk my cherries, is awesome. Bro, ek sê die levende poes uit al uit in al maas en moer in met drie verskillende poes. Ach wauw, ek kryp in die bos weg, soos ek volke in myt naai. Woon die poeslikheid. Ach, storm jou maas se doos, gaan net fucking weg.